Ons het met mekaar gesels oor die baie, baie belangrike saak, meen ek, dat die inhoud van al Israëlse feeste radikale nuwe inhoud kry. Paasfees en Pinksterdag. Paasfees word nou Jesus' feest, Pinksterdag word nou die dag van die Heilige Gees. En ons het gesien dat die Heilige Gees aan alle Christene gegee word, allemaal wat sê Jesus is die Here, het die Gees. Dis 'n ander gesprek of jy gehoorsaam is aan die Gees, of die vrug van die Gees in Galasiërs 5 se taal, die volle vervulling van die Gees in Efesiërs 5 se taal, 'n realiteit is, maar dit vra gehoorsaamheid aan sy leiding. Ons staan stil by Handelinge 2 en by die Jerusalem gemeente wat tot stand kom. Na Petrus se preek op Pinksterdag Handelinge 2, waar hy sê die eindtyd het aangebreek, so sal dit in die laaste dae wees, Handelinge 2:17, in die laaste dae sal ek my gees uitgiet op alle mense. So hier het ons 'n baie belangrike nuwe testamentiese merker vir wanneer die eindtyd aanbreek. Sjoe, gedoorie waar, mense maak daarom van die eindtyd drogspil. Baie ouens dink eindtyd gebeur hier, en ek vra altyd vir mense wat so behep is oor die eindtyd, het julle al die Nuwe Testament gelees? Die Nuwe Testament sê onder andere Handelinge 2:17, in hierdie laaste dae, in hierdie eindtyd, in hierdie laaste van die dae op aarde sal my gees uitgegiet word. So die eindtyd word nie in die eerste plek ingelei deur slegte gebeure nie, maar deur Pinksterdag, Paasfees en Pinkster, Jesus se fees en die Gees se fees is die eindtyd wat begin met God se goeie nuus. En dan word die Gees uitgegiet by wyse van die aanhaling uit Joël hoofstuk 2. Ek sal my Gees uitstort op alle mense. Presies wat ons vir mekaar sê. Die Gees is nou op almal wat glo. Seuns en dogters is nou profete, jong mense sien gesigte en ou mense sal drome droom. Ja, op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie tyd my gees uitstort en daar sal tekens wees ensovoorts. So hier word Joël waar gemaak, die profeet Joël se woorde. En ek moet dit mos gou maar weer sê, maar dalk het jy agtergekom soms so 'n interessantheid, dat die Nuwe Testament weggedoen het met ouderdom. Die Ou Testament maak nog gewag van hoe oud mense geword het en hoe lank hulle geleef het. Maar in die Nuwe Testament is ouderdom vir alle praktiese doeleindes weg. Nie heeltemal nie, maar prakties weg. Jy het daar in Lukas 2 daarom nou die aanduiding van Simeon en Anna, maar dis van die laaste gevalle omtrent waar mense se jare genoem word. Maar jy het tog een aanduiding wanneer die Heilige Gees jou as jonk of as oud beskou. Hy sê, jong mense, seuns en dogters sal profeteer en gesigte sien en ouer mense sal drome droom. So hier's my vraag. Sien jy gesigte of droom jy drome? Dit sal bepaal in die Here se oë hoe oud is jy. En as jy niks sien, is jy dood. Skus. Maar die punt is ernstig dat God se gees op jonk en op oud uitgegiet word. En ek gaan dit nou nie moet my nou nie split hierop soos die jong mense sou sê nie. Maar ek sê altyd vir die dominees en die pastore, dis vir my verstommend, né, dat julle vir jong mense en vir ouer mense spesiale dominees het. Spesiale poste. Daar's 'n jeugleraar en dan is daar 'n leraar vir die senior lidmate. Iemand nou het af my gesê, hulle praat van die senior lidmate. Toe sê ek, "Wat is dit?" Maar skuis, dis 'n ander gesprek. Maar het jy ook al agtergekom daar's dominees en pastore vir ouer mense en jonger mense? Die interessante is, die Heilige Gees word juis aan hulle gegee. Dis hierdie middelgroep wat ons oor bekommerd moet wees, tussen die jong mense en die ou mense. Want as die Gees by jou is, is jy wat jonk is en jy wat oud is, jy is sy instrument. Daar bestaan nie in die Nuwe Testament iets soos dat jy aftree nie, of dat jy nou oud word nie. Nou eendag, en ek bedoel dit nie sarkasties nie, sê tannie vir my, jy weet ek is nou al 80. Ek sê tannie mooi so, maar daar's nie aftree vir die Here nie. Of jy 10 is en of jy 80 is, selfe beginsels geld. Die enigste aftree teks wat ek maar in die Bybel ken, is Openbaring 14 wat sê as ons sterf, sal ons rus van ons werke.
dan het ons een aftreepakket uit de andere wereld uit. Maar als die gees kom, is jy aan diens. En als jy nou uitgespan het, span jou seile. Mag ek in die naam van die Here jou weer inspan en in diens kry. Als Petrus klaar gepreek het op Pinksterdag, hy sê in vers 36 van Handelinge 2, die hele Israel moet vas en seker weet, God het hier die Jesus wat julle gekruisig het, Christus en Here gemaakt. Dit is Pinkster, wanneer het oor Christus gaan. As die Gees kom, het ons vir mekaar gesê, begin die feest, die focus op Jesus. God het om uit die dood laat opstaan, vers 32. Ons is getuies. Vers 33. Hy is verhoog aan die rechterhand van God. En hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is die nieuwe verhaal. As jy die wereld wil verander, vertel een nieuwe story, sê Ivan Illich, die Oostenrijkse filosoof. Hierdie is die nieuwe narratief, die ware een, wat die wereld verander. Christus is opgewek, hy het gesterf, hy is opgewek, hy is die Messias, hy is die Christus. En die Gees, wat beloof is, wat vir ons voorbereid het tot Pinksterdag, is nou uitgestort. En nou moet julle weet, nou moet Israel weet, nou moet almal weet, Christus is die Here. So wanneer die Gees kom, kom Jesus. En wanneer Jesus kom, kom die Gees, en kom die feest, en kom die herleving. By die aanhoor hiervan, Handelinge 2:37, is die mense diep geruk, en gevra wat moet ons doen? En dan sê Paulus, Petrus, bekeer julle en laat julle doop in die naam van Jesus Christus. En julle sonde sal vergewe word. En dit kom vir julle en julle kinders. Petrus is nie besig om hier een resept vir die doop voor te skrywe. Een prosedure nie. Hy probeer nie sê bekeer en dan doop en dan dit nie. Hy sê in elk geval, dis vir julle en julle kinders. Dit is vir families bedoel. In die Nieuwe Testament word families gedoop, oikos, Handelinge 16, die oikos, die huisgesin van die tronkbewaarder, die huisgesin van Lydia. God sluit mense, allemaal, klein, groot, jong, oud, in sy nieuwe familie in. Dis wat de oikos in die Grieks-Romeinse wereld is, allemaal. Dit is vir julle allemaal bedoel. En nou veg ons flou, is het groot, is het klein, is het so bietjie water, is het so baie water. Feit is, en ek moet het maar sê, as Petrus hier nou 3000 mense doop in Jerusalem, as jy al in Jerusalem was, dis in die woestijn, daar is nie drinkwater, daar is nie damme van verdrinkwater nie, daar is nie een plek waar Petrus 3000 mense in die water kan invat nie, daar is nie sulke plekke nie. So ek aanvaar dat Petrus net water op allemaal gegooi het, een bykie. Hulle so vir hom toesluit sy 3000 mense in die cisternes of in die reinigingsbadden so ingejaag het. Daar was nie sulke plek nie. En vervolgens weet ek echter, wanneer Paulus mense doop, sê nou maar of, wanneer die Handelinge 8 die hofdienaar gedoop word, waarschijnlijk is hy onderdomp, is hy in die water ingesit. Maar hier is het anderster, want die vroeë kerk, jy sien, veg nie oor die teken nie. Ons veg oor die teken, is het so bietjie water of is het so baie water? Is jy so klein of moet jy nou so groot wees? Interessant, die Nieuwe Testament is nie daar oor, skeer nie hulle geestelike spieren nie, is nie die kerk. Die mense sê dis volgorde, rangorde, hier sien ons, Petrus sê dis vir klein en groot bedoel, ek weet in Jerusalem is daar nie damme gewees waar jy 3000 mense kan deursit op daai dag nie, maar wat ek wel weet, het gaan oor die betekenis van die doop, en ek vraag altyd vir ons wat so stry oor die doop, vertel my die theologie wat die Nieuwe Testament het, of theologie, dan kan hulle nie. Dan sê ek, oké, okay, julle stry nou oor, of een verkeerslig, by wyse van spreek, is een groenlig, eers groen is, as hy so groot is, of as of die groenlig so groot is. Julle veg oor, is het groen genoeg, of is het rooi genoeg, oor die mechanika, en die Nieuwe Testament sê, is nie so ernstig nie. Nou ek kan nie help as ek moes nie die Nieuwe Testament lees nie, geliefdes. My werk en my roeping en my lewe is die woord van God. En as ouens dit nie ernstig vat nie, kan ek niks daan doen nie. As die ouens wil stry, weet wie is die regste gedoop en die kleinste gedoop en die grootste gedoop en die meeste gedoop.
Petrus sê, laat julle doop, julle en julle kinders. Ek lees, huisgesinne word gedoop, ek hoef nie daaroor te beklei nie, dit staan in die tekste. Maar ek sien ook dat daar verskillende maniere van doop was. Maar oor die theologie, die Romeine 6, die 1 Petrus 3, die Titusbeelde van die doop, dis toch wat ons moet baas raak, die Kolossense 2 tekste, dat die doop die symbool, die teken van die inlei in die familie is, waar allemaal welkom is, kinders en groot mense. Ek wil die Nuwe Testament het toch dit ernstig geneem, dat Godse familie kinders ook insluit. In die Oude Testament het God al kinders by die Pasga laat sit, en op 7 dae laat besny, en nou trek hy hulle nog een keer in sy familiefoto's in die Nuwe Testament. Goed, en nou word hulle gedoop, ongeveer 3000 Handelinge 2 vers 41. Nou kom ons kuier 'n bietjie by die Jerusalem gemeente, vir die rest van vandagse gesprek, om te sien hoe lyk 'n geesvervulde gemeente. Een gemeente waar die gees aangekom het en Christus centraal is, waar die feest van die gees aan die gebeur is. Kom ons kyk bietjie, wat het hulle gedoen? En nou wil ek gou vir jou bietjie vertel hoe Lukas skryf, een stylfiguur van Handelinge. Ons het in Handelinge 2 vers 42 tot 47, weer een keer in Handelinge 4 vers 32 tot 37, en vir 'n derde keer in Handelinge hoofstuk 5 vers 12 tot 16, het ons wat ons noem opsommings, summaries. Nou Lukas doen twee dinge, hy vertel een narratief, een verhaal, historiese verhaal, maar jy verstaan, een verhaal. Hy vertel die verhaal van die vroeë kerk, van Handelinge 1 tot 28. Maar nou in die drie gedeeltes kan jy onthou, Handelinge 2, 42 tot 47, 4, 32 tot 37, 5, 11 tot 17, het hy opsommings. Dit is nie narratieve nie, hy vertel die story, nie verskielik het jy een opsomming. Dan het jy weer een verhaal van, sê nou maar, die verlamde man wat genees is, die vervolging van die apostels, dan het jy weer een opsomming van hoe die Jerusalem gemeente lyk. En dan het jy weer een verhaal rondom Ananias en Safira, enzovoorts, enzovoorts, maar voor dit het jy hierdie opsomming. Dit is tydlose opsommings waar die verhaalse vloei deurbreek om vir jou te fokus op hoe lyk die karakter, die inhoud van die Jerusalem kerk. So, verhale wat hier drie opsommings, drie summaries van die lewe, die karakter, tydloos vertel word. So, wat sê dit vir ons? Jy moet na hierdie drie opsommings gaan kyk. Dit gee vir jou fotoflitse, breaking news, hoofnuus, stop en kyk, so lyk die, lees die verhale, maar breek by die opsomming. So Lukas wil doelbewus drie sulke opsommings van die lewe en die karakter van die Jerusalem gemeente met ons deel. En as Lukas sê, gee aandag hieraan, kom ons doen dit. Handelinge 4, Handelinge 2, vers 42. Jerusalem gemeente het hulle eensgesin toegelê op die leer van die apostels. En ek het nou my Griekse Nuwe Testament nou net daar laat lens. Ek nou vorentoe stap, gaan ek nou my eie, gaan ek my kameraaitjie vastloop. So, ek gaan nou maar op die Afrikaans gaan. Maar dis 'n paar indrukwekkende Griekse woorde wat Lukas hier gebruik. Hulle het eendragtig toegelê op die leer van die apostels, onderlinge eensgesindheid, gemeenskaplike maaltyd en gebede. Die vier merktekens van die kerk wat herlewing het. Apostels het baie wonderwerke gedoen, vers 43. Weer een keer hoor ek in vers 44. Die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Dan word beskryf hoe hulle het hulle grond en besittings verkoop, geld uitgedeel volgens almal se behoefte. Daagliks getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis 'n gemeenskaplike maaltyd gehad, kos met eenvoud geëet en God geprys. En die hele volk was hulle goedgesind en was daagliks by die gemeente bygevoeg. Handelinge 4 vers 32, klink amper dieselfde. Kom ons lees. Handelinge 4 vers 32, die getal wat gelowig geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed vir homself gehou nie, met mekaar gedeel. Die apostels het kragtig getuig, Jesus het uit die dood opgestaan. God se genade was groot oor hulle. Niemand het gebrek gely nie. Die wat grond en besittings gehad het, het dit verkoop en vir die apostels gegee.
dan wordt Judas Barnabas als een voorbeeld genoemd, vers 6, 37. En hoor ons weer in Handelingen 5, vers 12 tot 16, hoe die apostels wonderwerke doen, hoe baie mense vers 14 bijgevoeg is, hoe Petrus hulle sy skade weer selfs geneesing gebring het. Wat hoor ons hier? Ons kry, geliefdes, so 'n prachtige fotobeeld van die lewe binnen in die gees. En ek dink nie altyd die kerk van ons dag, wanneer die ouens die woorde gebruik soos herlewing of nuwe lewe, hou genoegsaam rekening met die inhoud van Handelinge 2 en Handelinge 4 nie. Dis hoekom ons partykeer herlewing mis. Dis hoekom ons partykeer is God letterlik in ons teenwoordigheid aan die werk met nuwe dinge, maar die kerk sien dit nie. Ek het groot geword met verstaan van herlewing. 'N sekere prentjie. En ek onthou as 'n jong ouetjie is daai prentjie nogal by sekere kampe en sekere as daar sekere predikers na ons gemeente toe gekom het, sterk op ons ingedruk. En ek onthou een oom het altyd vir ons gesê, ons moet net lang genoeg bid, herlewing is op pad. En dit was in my kinderjare, in my studentenjare. En toe nou, so 'n paar jaar gelede, moet ek weer by die eindste gemeente gaan preek. En daar is die oom baie jare later, laat seker nou al, wat 35 jaar verloop, vanat ek hom amper laas gesien het. En toe ek die aand huis toe ry, toe pla iets my. En ek het so onrustigheid hier binnen myself. En ek wonder, wat is dit? En ek het die aand gaan slaap, en toe ek die volgende oggend wakker word, toe weet ek precies, toe tref het my. Daai oom praat soos hy 35 jaar terug gepraat het. Ek onthou hy die aand vir my gesê, steel van ons, net lang genoeg bid, dan kom maar herlewing. En ek dink gedorie waar, daai oom sit al by 'n rooi verkeerslig in die kerk vir 35 jaar, die lig slaat net nie groen nie. Hy sit net en druk die hoeter en bid en sê, wanneer gaan die verkeerslig, die Here se verkeerslig nog groen wees, laat die herlewing kom. En ek dink, Stefan, is dit wat herlewing is? Jy wag jou lewe om. So, waiting for God. Ekskuus, ek dink altyd aan so 'n sitkom wat jare terug op die televisie was, my studente daar, van 'n ouer huis met die titel Waiting for God. Jy sit nou maar net en wag. Soos baie mense sê, die Here moet my plan maar kom haal, en 'n klomp ander sê, een van die dae, die pastoor het geprofeteer, of die dominee het gesê, of een of ander oud gesê, een van die dae kom dit. Die Nuwe Testament sê, herlewing is sinoniem met die Gees se werk. Iemand sê, nou dag vir my, die Gees moet iets spesiaals doen. Ek sê, hy het. Wil jy vir my sê, die Gees kan iets meer doen, spesialer doen, as wat hy in Pinkster in die Nuwe Testament gedoen het, dan sê ek, meneer, vat God se woord en gaan lees het met respek, want jy maak 'n bespotting daarvan, dat God iets meer kan doen of gaan doen, as wat hy reeds gedoen het. Al wat jy moet doen, broer en sister, is maak jou oë oop, stel jou hart oop, en die herlewing sal dit laat gebeur. Ek het jare terug as 'n jong prof by Tikkie se boek geskryf, Herlewing begin by jou, toe ek dit agtergekom het. Ek kan nie bekostig om my lewe nog een dag om te sit nie. Ek kan nie nog wag vir volgende jaar, vir die volgende deurbraak nie. As ek die Nuwe Testament lees, is die herlewing agter my en ek word deel van daai golf. Ek val in, ek raak gehoorsaam. En hoe doen ons dit? Jy lê jou toe op die leer van die apostels. Hier begin het. 'N kerk van herlewing, 'n kerk van Jerusalem, is 'n kerk wat leer. Wat leer? Die apostels. Is dit nie aangrypend nie? Is hier net wonderwerke en visioene en jy gaan na die ouens toe by die tente en daar reën dit wonderwerke, miracles nie, klim jou miracle nie. Dis 'n verantwoordelike kerk wat sê, die eerste ding wat gebeur toe die Gees gekom het, Handelinge 2 vers 42, die kerk was leerbaar, het met God se woord besig geraak. Dit het my hele lewe verander, toe ek met God se woord besig geraak het. Toe ek opgehou het om krag te soek en tegnieke te soek en te dink ek gaan een of ander bonatuurlike ding hê. Die bonatuurlike ding is wanneer jy met die woord besig raak. Dis die enigste boek waar die Gees, die skrywer, die heeltyd aanwesig is. Wow! Nou hoe spesiaal kan dit wees? So, jy leer en dan groei jy. Ek het onlangs by ons E-kerk, en jy kan het op E-kerk se webblad en op ons YouTube kanaal en oral gaan kyk, 'n 6 weke Bybelreis saam met gelowiges gedoen oor Spreuke. Oor en oor en oor 6 Spreuke, jy moet leer. As jy wil groei, moet jy leer. Insig
kom deur fyn leer, ja, ja, deur die gees. Maar jy sit nie net een dag, dan kry jy skrif nie. Ek het al gesien hoe lyk Christene se lewens, wat op thin slicing, een paar bybeltekste geskoei is, wat op die woord staan, maar van die woord niks weet nie. So, mag ek vir jou sê, well done, jy wat met Godse woord besig is saam met my vandag. Dit is soos ons Here Jesus in Matteus 13 sê, dis wanneer een disipel een leerling geword het in die koninkryk van God, soos een huisheer wat ouwe nieuwe skatte gedierig in die woord na vore kan bring, dat jy lewe. O, wanneer jy die woord eet lewe, jy vraag vir Charles Spurgeon, hy het gesê, sy geheim is om met die woord besig te wees. Vraag vir Luther, hy het gesê, sy geheim is om die woord besig te wees. Vraag vir al het eie tydse dynamiese leiers. In Europa die supergroot theoloog, die mees behoudende en die, ek dink die belangrikste stem van God tans in die wereld, N.T. Wright, nou die dag op jy van ons eekerk plekke gepraat. Professor Wright is met die woord besig, die herdrink met die woord. Goed, hy het heel hartig toegeleep die woord. So het nou die dag toe een gemeente vir my vraag, wat moet hulle doen om in hierdie tyd vars en nie te wees? Toe sê ek vir hulle, toe vat ek my Nuwe Testament so en ek sê vir die dominee, neem, eet, lees, groei. Neem, eet, lees, groei. Vat wat jy leer, gee dit Sondag vir jou kerk. Kerk sal verander. Die suiwer woord, die 1 Petrus 2 woord, soos pasgebore babiekie smag hierna, moet ons smag. Goed, daar is die eerste ding. Tweedens, hulle was eensgesind, onderlinge verbondenheid. Het jy gehoor, het vleg soos het draad. Deur Handelinge 2 se opsomming na Handelinge 4 toe. Hulle onderlinge eenheid, hoor net vers 44 Handelinge 2, hulle was eensgesind, hulle het dit uitgedruk deur elke dag by die tempel en van huis tot huis by mekaar te kom. Handelinge 4 vers 32, hulle was een van sin en hart en siel, en niemand het gebrek gelei. Wow, so wat het die Jerusalem gemeente gemaakt? Eenheid, eenheid. Eenheid, eenheid. En hoe lyk eenheid? Ons dink is daar by een synode of by een of haar kerkvergadering en ons behoort aan dieselfde denominasie. Daar bestaan nie so iets nie, ek sê altyd. Daar is nie iets in die Nuwe Testament soos NG Kerk, AGS nie. Dis ons byvoegings. Daar is net in die Nuwe Testament Ekklesia, Kerk van Christus. Maar ons het besluit my denominasie, wat het ook al is. Dit is die kerk. En as ek nou hieruit weggaan, dan split ek nou weg. En ek hou ook nie van kerkskering nie, maar die Nuwe Testament sê kerk is ten diepste rondom Christus. En die eenheid van gelowiges word nagejaag, een van sin. Stukkie agtergrond. Lukas gebruik hier Griekse terme. Hy sê hulle het bijvoorbeeld alles in gemeen gehad, die Griekse term apantakoina. Nou die terme kom uit die Griekse filosowe uit. Hoe? Kan nie geloof, die Nuwe Testament ken ook die Griekse filosowe. Iemand sê nou die dag vir my, die Nuwe Testament sou nooit heidene aangehaal het. En ek sê, maar hulle het, kan jou nie help as jy dit nie weet nie, maar ek sê vir jou die tyd, ek kan vir jou Plato gaan wys en digters gaan wys, Paulus het al, haal het klomp digters, Aratus en wie aan, ons sal nog sien as ons al, van sy toesprake lees. Maar die Nuwe Testament sê, luister, Christus het belichaam. Plato het geglo in sy republiek, het hy gepraat daar, hoeveel 5de eeuw voor Christus, 500, 400 voor Christus, na die tyd, toe eers Socrates en Plato, en toe Aristoteles die wereldse denke verander het, die Griekse wereld, het Plato gedroom van die tyd wat sal aanbreek, dat allemaal alles hapantakoina het, in gewone Afrikaans, alles in gemeen. Lukas vat die term en sê, aha, julle droom drome, meneer en mevrouwens, wanneer die gees kom, is daar eenheid. Wanneer die Heilige Gees uitgestort word oor die kerk, en die kerk gedoop word in die gees, is die volheid van die gees daar. Dan het allemaal alles gemeenskaplik. O, so een Jood sê, maar wat dan nou van die volk van God in die Oude Testament? En dan sal Lukas sê, maar Godse droom in Deuteronomium, dat die verbondsvolk, dat daar geen arme meer sal wees, nie verbondsvolk nie, ook die beste van die Oude Testament het waar geword.
Plato's droom van een gouden era, waar dis waar die geest is. Die Oud Testamentse droom van een volk van God waar die hongeriges aangespreek wordt en die zwakkes gehelp wordt. Kom naar die Jerusalem gemeente toe. En dan sien julle dit gebeur. Waar gelowiges se eenheid maak dat hulle hande oopgaan. Dat hulle besittings met mekaar deel. Vers 45. Lukas beklemtoon het een paar keer. Hulle het hulle besittings met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond verkoop. Dit lyk asof dit op dat het verskillende fases gebeur het in die Jerusalem gemeente. Ek het ergens so 'n akademiese artikel of twee geskryf oor die fases van arm versorger in die vroeë kerk. Hier gebeur het spontaan. Jy maak self jou hande en jou hart oop en jy verkoop jou grond en jy gaan deel het uit volgens mense se behoefte. Ek lees in Handelinge 4 vers 32 dat daar dat hulle dit later aan dat daar miskien 'n volgende fase is 4 vers 32. Hulle het nie een het gebrek gelei nie, want die wat grond en huise gehad het, het dit verkoop en die geld aan die apostels se voete kom neersit. En dit het dan uitgedeel. En ek lees van Josef wat Barnabas genoem is, die latere leier in die kerk. Het die grond wat hy gehad het verkoop en het vir die apostels gegee. So dit is spontaan, later bietjie meer georganiseerd, sit hy dit aan die apostels se voete neer. En in Handelinge 6 vers 1 tot 7 lees ek wanneer die kerk nou weer begin beklei, wanneer hulle weer die ou ding doen van godsdienst, om dik lip en lang gesig onder mekaar te wees en te skinder en te kla. Daai gemeentelede kry meer kos as ons, Handelinge 6 vers 1 tot 7. Lees ek dan nog 'n volgende fase, dat 7 helpers gekies is. Ons noem hulle diakens, maar Lukas noem hulle nie diakens nie. Dat die apostels die mense by mekaar geroep het en gesê het, dit is nie reg dat ons die verkondiging van die woord verwaarloos om die versorging van armes te behartig nie. Soek dan 7 mans uit vol van die gees wat dit sal doen. So, ons het so 3 fases. Spontaan, dan 'n armversorger deur die apostels, 'n derde fase is spesiaal 7 mense met die gawes vir armversorging word dan gekies. Waar sou die Jode dit geleer het? Wel, ons weet uit Joodse tekste hier van die 3de eeu na Christus, dat daar 2 soorte armversorging onder die Jode altyd was. 'N tamgoei en 'n kupa in Hebreeus. Mense wat nie kos vir een dag gehad het nie, kon by 'n sekere plek in Jerusalem kon hulle kos kry. En mense wat nie vir 2 weke gehad het nie. En nou hier is die skokker. Armversorging kom net onder Jode en Christene voor. Formeel en amptelik. Ek moes onlangs weer een of ander akademiese artikel skryf en ek het dit klompe jare gelede het ek so was dit 'n deel van my navorsing om 'n bietjie te kyk. En dit het my net verstom dat daar geen amptelike armversorging onder Grieks-Romeinse mense was nie. Ja, hulle het so bietjie. Maar die punt is die hele antieke wêreld, die hele Mediterrane stelsel het gehardloop op wederkerigheid, reciprocity. Jy gee net vir iemand wat iets vir jou kan teruggee. So jy gee nie vir arme nie, want hulle kan vir jou niks teruggee nie. Die keiser het 'n koring uitgedeel daar in Rome, ek dink vir 150.000 mense op 'n keer. Maar dit, jy moes 'n vriend van die keiser gewees het. Jy moes 'n amicus, Latijn, die amicus term beteken 'n vriend. Jy moes van die amici van die keiser gewees het, van sy vriende. En as jy nie amicus is nie, dan kry jy nie kos nie. Klink soos korrupsie. Maar dit is hoe dit gewerk het. Jy gee vir wie jy iets kan teruggee. Jy is vriendelik teenoor ons wat vriendelik terug is. Jy versorg mense. In Rome het hulle 'n patronage-systeem gehad. Nou, daai ons kan jou niks teruggee nie, maar elke oggend, letterlik in Rome en in die Romeinse Ryk, het jou slaaf gegaan en dan staan al hierdie hulle het hulle genoem kliëntes voor jou deur, en dan deel die slaaf van hulle uit, ek dink 3¼ sestersies, ek het nou vergeet hoeveel, wat net genoeg was vir 'n paar vir 'n brood en 'n bietjie kos. Nou ons kan jou niks teruggee nie, maar hulle gee weer vir jou honor, eer. As die weldoener, die patron ergens optree, dan moet almal daar gaan staan en vir hom hande klap. As hy ergens in die publiek is, dan moet hulle agter hom aanloop en sê, jy. Die patrons se onderlinge gesprek is wie die meeste ouens wat kliënte is van hulle.
So hulle eer is dat daar 'n klomp mense wat my nou weer aanhaal. Maar die Nuwe Testament kerk is so anderster. En waar het hulle hierdie idee gekry? Wel by die Ou Testament. God het al lank al gesê, in stryd met hoe die hele antieke wêreld gehardloop het, waar binne die Ou en die Nuwe Testament ontstaan het, het God gesê, jy moet 'n hart hê vir arme mense. En hoe dit gebeur? Ek onthou is dit Spreuke 19 vers 17, ek hoop ek onthou dit reg. Het die Here gesê, jo, dis 'n mooi teks. Om 'n arme te help, is om 'n lening aan die Here te maak. Hy sal jou vergeld. Onthou, die antieke wêreld werk op wederkerigheid. Hulle het niks om vir jou terug te gee nie. Om 'n arme te help, is om 'n lening aan die Here te maak. Hy sal jou vergeld. Ons Here Jesus het dit pad langs geleer. Jy's in die Lukas Evangelie, Lukas 14. Daar waar hy by daai ete is en almal vir die beste sitplekke hardloop. Dan sê Jesus vir sy gasheer: "As jy weer 'n ete hou, moenie hierdie mense nooi nie. Hulle gaan jou maar net vergeld. Ete vir 'n ete. Maaltyd vir 'n maaltyd." Dan noem Jesus hierdie vier groepe. Daar's letterlik vier groepe. Dis bietjie tegnies, maar dis soos jou direkte familie, jou direkte vriende, die clan en die groter gemeenskap. Hierdie vier groepe werk op wederkerigheid. Jesus sê, maar as jy weer 'n ete hou, nooi vier ander groepe. Want ek hoop ek onthou, die armes, die blindes, die lammes en die kreupeles. En dan sê Jesus, hulle kan jou nie vergeld nie. So Jesus gaan lynreg teen die reciprocity, die wederkerigheid, waarop die totale wêreld hardloop. Niemand help armes nie. So wat sê Jesus dan? Hy sê, weet julle wat? God sal onthou. Hy sal jou op die laaste dag vergeld. God sien dat jy armes gehelp het. Is dit nie mooi nie? Dis wanneer herlewing kom, wanneer die kerk een is, wanneer die kerk leer, wanneer die kerk hulle toelê op versorging van armes, wanneer hulle vrygewig is, wanneer jy die hart van God het, God sien raak. Ek sê altyd, ek het groot geword met daai preke. Die Here sien jou. O, julle, wat as ek almal in moeilikheid gewees. As ou Doom dit op ons losgelaat het, dan weet ek hier kom 6 van die geestelike bestes. Want as die Here sien, dan kyk die Here ons uit en hy kyk ons op en af en hy kyk ons stikkend en hy kyk vir ons klaar. En ek was so bang vir die oog van die Here, want as hy vir jou kyk, is jy gekyk. En toe ontdek ek die evangelies, die goeie nuus. God sê, hy sê, weet jy wat, weet jy hoe kyk God? Hy kyk of jy vir die armes omgee. Dit is herlewing. Ek het mos nou gesê, die kerk het bietjie herlewing verkeerd verstaan. God sê, jy is met herlewing besig. Wanneer jy vrygewig geword het. Wanneer jy die hart van God het. Paulus het 'n hele kollekte wat hy insamel. Ons gaan later dalk as ons waar Handelinge 24 daarmee kruis. Vertel Paulus dat jy moet by Christus leer as hy vir die Korinteërs skrywe oor sy geldinsameling vir Jerusalem. Maar vertel hy vir die Christene daarin in Korinthe, hy sê Christus was ryk en hy het arm geword om julle onthaalde. Wat sê 2 Korinteërs 8 vers 9? Hy sê daai gesindheid moet in julle wees. Hy vertel vir die gemeente in Korinthe van die Macedoniërs wat self brandarm was, 2 Korinthe 8 vers 1 tot 5. Maar hulle self aan die Here gegee het en toe aan Paulus en toe het hulle geld gegee. Vrygewigheid gaan nie oor jou maandelikse bydra nie. Dit gaan oor die hart van Christus. Die Nuwe Testament het nie meer hierdie gesprek oor die tiendes nie. Maar hoe is die kerk dit? Daar's net, het jy al ooit gaan kyk hoeveel verwysings is daar na tiendes in die Nuwe Testament? Mos 'n hele klomp. Nee. Min. Onthou jy? En onthou jy hoeveel keer is meeste uitsprake oor tiendes is nou weer in die Nuwe Testament? Negatief. Nee, ek nie, Jesus sê dit. Hy sê daar in Matteus 23 vir die Fariseërs, julle gee tiendes van kruistement en koljander, maar julle laat die wet na. Hy sê in Lukas 18 vers 9 tot 14 vir daai Fariseër wat 2 tiendes amper gee, 'n tiende van die detail gee. Jou saak met God is nie reg nie. Nuwe Testament werk anderster. Nuwe Testament sê, jy is die tiende. Geen wonder nie, wanneer herlewing die huis van Saggeus tref, gee hy nou weer hoeveel weg? Onthou jy, Lukas 19, sê hy hake plak, sê die boom uitval tot in die Here se arms, hoeveel gee hy weg?
50%. Want hou jy, vanaf af hier gee ek 50% voor en toe, en wat ek ons ingedoen het, viervoudig maak ek reg. Dis herleving. Want jou beursie herleef. Jou hart herleef. En nou sê jy, ja, maar ek is te arm. Wat sê Johannes die Doper? In Lukas 3 is hy begin preek vir die armstes. Wat vrou, hoe gaan ons deel wees van die herleving? Wat moet ons doen? Eerste ding wat hy sê, die twee stelle hemde, gee een weg. 50%, so of jy brandarm is, of jy miljonair is, soos Saggeus. Generosity. Handelinge 20 vers 35, die man van herleving, Paulus, staan by die ouderlinge van Efese en hy sê, ek het hard gewerk met my eie hande, sodat die swakkes kan eet. Die Heer Jesus het gesê, dis beter om te gee, as om te ontvang. O, daarom gee die Jerusalem gemeente. O, daarom gee Barnabas. O, daarom lees ek in Lukas 21 van die weduwee, wat haar laaste muntstuk ingooi, en die Heer Jesus se aandag trek. Dis herlewing. Of in die Markus weergawe, die vrou van Markus 14, wat haar reukolie van 1,5 jaar op sy waarde op Jesus se kop uitgooi. Die weduwee gooi sente in, die weduwee, ag, die ander vrou gooi honderde duisende rande in. Maak die saak nie. Generosity, vrygewigheid is herlewing. Wat het ons vandag vir mekaar geleer in ons handelinge reis? As die Gees kom, kom hy, vat hy die kerk. Die feestdae het verander. Paasfees is die Jesusfees, Pinkster is die Geesfees. Die eerste vrugte is uitgedeel. Almal het die Gees. Ons is deurdrenk met die Gees. Die Gees het getrek vanaf 'n tuin na 'n tent, na 'n tempel, na Jesus, na ons. Hier is die tempel, daar is die tempel. God bly in mense. Binne hy is versierder, maak my lewe mooi. Ek laat my vervul. Ek gee die aroma van Christus af. Pinksterdag het aangebreek. Die Gees is uitgegiet. Ons is gedoop in die Gees. Hoe lyk herlewing, hoe lyk 'n geestvervulde kerk? En ons sal volgende keer nog verder reis daarmee, maar heel eerste, mense wat onderrig word, mense wat leer uit die woord van die Here, die apostoliese suiwerleringe van die woord het. Dit is mense wat eensgesind is, wat alles doen om met medegelowiges oor die weg te kom, wat deursigtig koinonia met mekaar het, liefde het, en dis mense wat vrygewig is, wie se harte smelt. Dis die refrein van die herlewingsgemeente, wat ek net nooit in herlewingsgesprekke hoor nie, hierdie vrygewige eensgesinde kerk. Die kerk wat magneties mooi is, wat die wêreld nader trek. Hoe magneties is die kerk van ons dag? Hoe magneties is jou lewe? Wanneer laas het iemand met jou gepraat, gesê het, kom ons praat bietjie oor geloof, ek kyk op na jou, ek sien iets in jou lewe. Wanneer die Gees kom, is die fees aan die gebeur, die fees wat Jesus magneties maak. Die kerk wat deur hulle innerlike eensgesindheid en vrede magneties mooi is. Mag die Here gee, dat het met ons elkeen gebeur, in ons reis uit Handelinge. Dit was wonderlik om saam te reis. Ek hoop daar het 'n paar nuwe dinge oopgegaan. Ek hoop 'n paar nuwe dinge het bietjie gekrap in jou hart. Want as die Here se woord deur sy Gees op nie ons krap nie, dat ons net inligting in en uit gekry, inligting in en uit. Maar die woord is besig om ons te verander, soos wat ons daarop toe lê. Kom ek bid vir ons. Here, baie dankie dat ons vandag saam met Lukas in Handelinge kan reis. Dankie dat U gekom het, o Heilige Gees. Vervul ons, maak ons lewens vol. Maak ons lewens ruim, sodat ons kan uitdeel en vrygewig kan lewe. Maak U kerk een in geloof, een in lewe, een in wandel. Laat U naam verheerlik word, Heilige Jesus. Dankie dat ons deur U en die Gees tot die Vader kan nader. Bly by ons in hierdie dag, in Jesus se naam. Amen.